Môre, môre, môre maatjies. Ooh, ek wonder of julle weet waar ons vandag is, nê? Nee. Kom ons gee vir hulle 'n wenk. Ons is naby die see en die wind waai verskriklik. Dit kan net Port Elizabeth wees, nê? Nee. Millie, welkom hierso. Ons gaan verder met ons verhaal hier van Jakob en Esau. Ek weet nie of julle kan onthou, laasweek het ons daai gedeelte gedoen waar Jakob baie bang was. Die hele nag het hy wat gedoen? Met die engel geworstel, nê? Nee. Totdat die engel van Jahwe sy naam verander het van Jakob na Israel. Hy was die eerste Israeliet gewees. Maar wie was op pad gewees? Sy boetie Esau met hoeveel soldate? 400. Dis verskriklik baie. En Jakob het maar gesê, sy vrou en van die kinders moet hierdie kant staan, Rachel en Lea daai kant met haar 'n klomp kinders, want hy sê as Esau die een klomp kry en die een klomp doodmaak, dan is die ander daarom nog 'n kans. Dis daarom maar verskriklik as jy nie eers weet of jy môre gaan lewe of nie gaan lewe nie. En dis hoekom Jakob daai hele aand met die engel van Jahwe geworstel en gevra het, seën my, help my. Maats, daai volgende oggend toe die son opkom, nou het die groot dag aangebreek. En daar in ons lees van Jakob, hulle het gegaan en hy het die vrouens en kinders opgestel. Ooh, julle sal later hoor, Jakob se gunsteling kind was Josef, hy het hom heel agter gesit. Maar self het Jakob heel vooruit getrek. En toe hy so kyk, toe sien hy wie daar voor in die pad, vir Esau. En hy buig 7 keer, kyk gou saam met my, 7 keer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer buig hy homself na die aarde toe. En toe hy by Esau kom, toe gebeur daar 'n wonderwerk. Wat sê die Bybel, weet julle, Lynn-Marie? Het Esau hom doodgemaak? Nee, hy het hom vergewe, hy het hom so om en nek, om en hals, so, kyk hier so, ek en Leandri gee mekaar 'n drukkie, en toe huil hulle, kan die groot man so kan huil, hulle huil toe, en Esau sê vir Jakob, gaan dit goed, en Jakob sê vir hom, dit gaan baie goed, dit gaan nie net goed nie, dit gaan baie goed, kyk al my vee en alles, en hier is vir jou 'n groot geskenk. En Esau sê vir hom, nee, los jou geskenk, ek het ook genoeg daar in my land, in Seir. Jakob sê, nee, dit is nou 'n geskenk, vat dit. Esau sê vir hom, kom ons trek saam terug. En Jakob sê vir hom, nee, kyk 'n bietjie hierso, kyk die kindertjies, kyk al die kindertjies, kyk al die klein bokkies en lammetjies. Ons kan nie vinnig trek nie, ons moet stadig trek. Julle is mans, julle kan vinnig hardloop, ons moet stadig trek. Nee, dit is soos mamma in die winkelsentrum het self julle weggeloop. Sy sê altyd, kom, en kindertjies gee kort trekkies, nee. Sê Jakob vir Esau, ons gee kort trekkies, gaan julle maar aan, ons gaan stadig loop. Sê Esau vir hom, kan ek vir jou wagte gee om saam met jou te stap? En Jakob sê, nee, is reg, want Jakob het 'n verbond met Jahwe gehad, dat Jahwe hom sal behoed en bewaar, en vir hom sal help. En so het Esau teruggetrek, en Jakob het hy lang stuk terug gegaan huis toe. Maar wat dink julle het Jakob in sy hartjie gedink? Hy het vir Vader Jahwe geloof en geprys, want hy het 'n baie groot wonderwerk plaasgevind, né, Lynn-Marie? Wat is die wonderwerk? Jahwe het vir Jakob behoed en bewaar. Né, Millie? Dis hoekom ons sê Vader Jahwe is die lewende God. Hy het vir hom behoed en bewaar en beskerm, al was Esau met 400 manne op pad. Toe kom Jakob so terug, sy hartjie begin warm klop, want hierdie is mos nou die plek wat hy ken. Hy het mos lank weg gewees van die huis. En daar so slaan hy daar by Sichem, koop hy 'n stuk grond, dat sy diere kan wei, en ons gaan die res van die geskiedenis volgende keer aangaan, nee. Dan is ons nie meer in Port Elizabeth, nou moet julle kyk, ons is weer in George. So trek ons ook maar 'n bietjie rond, nee, Leandri. Maar Jahwe, die God van Abraham, Isak en Jakob is altyd dieselfde. En Jakob het vir Jahwe gesê, daai aand toe hy gedroom het op die klip, Jahwe, as U my behoed en bewaar, is U my God, nee, onthou julle die klip verhaal? Nou sê Jakob hier aan die einde van Genesis 33, vra vir mamma en pappa om weer dit vir julle te lees. Jakob het gesê, Jahwe is sy God. Is hy ons God, Heinrich? Is hy ons God, Maxine? Hy is ons God, nee. En daarom is ons nie bang nie. Ons hoef nie bang te wees nie. Kom ons maak oogies toe. Vader Jahwe, dankie dat ons die mooi verhale kan lees. Van u wonderwerke, ook as ons benoud is, toe Jakob benoud was. Dankie dat u vir hom gered het en dat ons vandag nog weet, u is getrou. Ons loof en ons prys u in Yeshua. Amen. Ja, maat, hier van die see se kant af, totsiens, mooi bly, tot